Bal wat horisontaal beweeg, het konstante momentum P en kinetiese energie K. Die bal bots met 'n muur en hop horisontaal terug. Onmiddellik na die botsing het die bal momentum 'n half P. Die massa van die bal bly konstant. Watter een van die volgende is die kinetiese energie van die bal onmiddellik na die botsing? Die korrekte antwoord: A, 'n kwart K. Ons weet momentum is die massa maal met die snelheid. So momentum is direk eweredig aan snelheid. So as ons die momentum halveer, die massa bly konstant, dan gaan ons die snelheid halveer. So as ons sê K is gelyk aan 'n half mv kwadraat, want die oorspronklike snelheid is v, dan weet ons dat na die tyd, so daai kan ons sê is K aanvanklik, dan kan ons sê K finaal is 'n half m 'n half v gekwadreer, so dit is 'n half m, en dan daar gaan 'n kwart wees v kwadraat, met ander woorde dit gaan wees 'n kwart die oorspronklike kinetiese energie, en dit is die antwoord A.